Soos 'n kleuter wat wag op 'n suiglekker. So opgewonde voel ek terwyl die CLF-redakteur my virtueel deur die stoorkamergange neem totdat hy mettertyd by 'n rak kom. Dan stop hy en Woestynwysheid hou hy in sy hand vir my regop. Hierdie boek is 'n herdruk van die oorspronklike Woestynwysheid. Die eerste oplaag was uit voorraad en daarom het CLF besluit om die boek weer uit te gee. Die woestynwyses het gesê, die sekerste manier om nie God se stem te hoor nie is 'n besige lewe. Maar hoe kan 'n mens 'n nuwe lewensritme inoefen as jy altyd besig bly? Hoe begin 'n mens met eenvoud leef as jy in 'n kultuur leef wat altyd onversadig is? Hoe hoor jy God se stem tussen al die ander skreeuwendes? Hierdie boek is 'n getuienis van my eie pelgrimstrog. Dit sluit ook praktiese hulpmiddels in wat jy kan toepas in jou eie lewe. Ek is steeds op reis, maar ek nooi jou om dit saam met my te doen. Kom stap die pad na 'n lewe van vernuwing saam met my. Teen R300 is hierdie boek 'n ideale Kersgeskenk vir 'n geloofsvriend of vriendin. Dit is verstadig lees en diep nadink, 'n geskenk wat lank na Kersdag steeds gebruik sal word. Ek stuur graag vir jou 'n getekende kopie, sou jy dit wou hê. Bestellings kan op my webblad geplaas word of stuur 'n WhatsApp aan my by 083 281 0547.